Die meeste moorde word steeds in KwaZulu-Natal gepleeg, hoewel Gauteng die grootste toename ervaar het. As een mens echter die cijfers verwerk na moorde per capita, het die Weskaap die hoogste moordkoers. Moorde in die Oos en Noordkaap het die meeste afgeneem. Volgens die Instituut vir Sekerheidsstudies is die moordkoers in Suid-Afrika 5 keer hoër as die wêreld gemiddeld. Wat gewapende roof betref, was die toename in Gauteng verreweg die meeste. Daarna volg KwaZulu-Natal en Mpumalanga. Die grootste afname was in die Weskaap en die Ooskaap. Die Noordkaap het deel wat minder rooftogte as die ander provinsies ervaar. Maar in die geheel het huisroof, waarvoor Suid-Afrikaners die bangste is, met meer as 1000 sake toegeneem. Motorkapings het met meer as 14% gestyg. Die ligpunt is dat seksuele misdrywe met 5,4% afgeneem het, maar na raming word minder as die helfte van verkrachtingssake ooit aangemeld. Polisiekommissaris Ria Piega sê maatskaplike probleme soos werkloosheid dra by tot die hoë vlakke van geweldsmisdaad en is vooral jong mense wat dit pleeg. A very large proportion of the contact crimes involved victims and perpetrators that are known to one another and are frequently linked to arguments among such people. The perpetrators in most cases are young males, mainly in their 20s and 30s. Die polisie raam daar is sowat 10 miljoen vuurwapens in Suid-Afrika in omloop en dat dit in 'n groot mate misdaad aandryf. Maar volgens die polisieminister lyk die prentjie heel wat beter as 'n mens die misdaadsyfers net oor 'n langer tydperk vergelyk. The statistics that we put before you, they say over the 10-year period and over the 5-year period, there have been a decrease. And that's not speculated, it's worked on the basis of what has been captured and processed before us. In die geheel is 1,7 miljoen misdaadsake die afgelope jaar aangemeld, maar die polisie kon nie vandag sê hoeveel daarvan uiteindelik tot skuldigbevindings gelei het nie.